Du hast von einem anderen Unternehmen Schala? Yo, jy het omtrent net karre gekry. Wow, Ethan wys my. Daai baie. Daai daai een kry. Is dit mooi Ethan? Neem nie ons kit nie. Yo, dis mooi Ethan. Sê dankie om ander en tannie Michelle. Dankie. Das dan baie net seker myne. Yes, wat sien het nie. Yes. Wat spaar dan nie? Wat jy toegedraai dat in die jaar. Kan jy? Baie getoegedraai. Baie goed. Ek kan nie myself wat so mooi toedraai, ek seker. Dit baie krag. Ja, ek weet nie. Wat sê? Oh, yes, dit is checkers. Wat? Ek sien Jordan. Oh wow, jessie, dis mooi. Jessie, dit mooi. Sê dankie om ander en tannie Michelle. Oh, dis so cute. Sien. Wow. Dis mooi, Ethan. Wow. Och, Jordan. Oh, thank you guys.